ons hoorspelgarsfontein se GarsieRaad 2015. Ons wil net baie dankie sê aan Neil Visser vir ons nominasie. Nou, die hele Els Icebucketchallenge gaan oor mense wat ly aan die motor neuron disease. Dis dieselfde siekte wat Joos van der Westhuizen het. Die mense se spiere raak lam en hulle kan niks voel nie. So die hele doel van die bucket challenge is jy gooi die water oor jouself dat jy kan voel hoe hulle spiere voel. Nou, ons nomineer baie graag Hoërskool Waterkloof en Hoërskool Menlo Park. Dis so 'n nuut verkose prefekte en definitief ons hoof meneer Leon Maatjies. Baie dankie. Van Waterkloof. Yes. Mevrouw Marla Jordaan van Afrikaans Hoër Onderwys.